Ons doel is vandag om meer as 500 skaapkoppe op hierdie pragtige perseel van die Boesmanskuif Bergteater voor te berei en natuurlik nou te geniet. Nou ons het vanoggend begin met so 'n klompie eregaste van ons wat spesiaal uitgenooi vir hierdie geleentheid. Sommer so mense van die omliggende dorpe, se ouerhuise en wat miskien vroeër jare groot geword het met skaapkoppe. Maar wat vandag nie meer die voorreg en geleentheid het om dit te eet nie as gevolg van miskien die beskikbaarheid en ook omdat dit half in die mode uitgeraak om skaapkop te eet. Van kindsdae. Ons geleer om skaapkoppe te eet. Ek sien baie uit om hierdie tongetjie te eet. Ek is baie lus vir daai tongetjie. Ek eet alles, die oog en die hart en alles eet ek. Is nou net die wat die by die snotkokker wat die besigheid nou nie so lekker is daar so nie. Baie lekker. Hierdie stiefkind van die spyskaart is 'n koningsmaal wat ons dan nou hierso geniet. En man, ek sê nou vir jou, ek het wel vandag twee van hulle verorber. Ek dink nie ek gaan weer voor Dinsdag eet nie, want ek is redelik versadig. Skaap se oog, ouens, vat ons. Dis baie lekker. Ek het nie meer brandewyn en coke nie, maar sou dit gehelp? Die oog was bietjie weird, dit soos mug geproe. Jy het myself gesê is mug, mug, mug. En toe het ek die harsings van haar gehad wat hulle noem altyd die brein die pudding. Nou aanvanklik het dit my bietjie soos ek het nie die idee van plaak gekry want dit het so half 'n vreemde taai consistency gehad. Ek het my deel gedoen vir die rekordpoging. Kom ons kyk by watter getal ons uitkom aan die einde van die verrigtinge. Ons het 546 skaapkoppe van skape af gekry, voorberei en ons het dit op een dag gaar gemaak en gereed om te eet aangebied vir ons gaste. Ons is volgende jaar terug in alles glorie en dan gaan ons nou werklik probeer om daai laaste Oosto 3 In beseringstyd. In beseringstyd dan nou 'n val aan te teken.